Nee, kerk van die Here, ons tema vanmôre is 'n man na God se hart. Die speksvermoede is in 1 Korintiërs 16, vers 13, waarin die woord vir ons sê, waak, staan in die geloof, wees manlik en wees sterk. So as ek hierdie kan opsom vanmôre, sê die Here vir ons manne, kry bietjie 'n ruggraat. Kry bietjie 'n ruggraat, want God het jou 'n man gemaak. En hy sê vir jou, waak, staan in geloof en wees sterk. En hierdie vers is 'n kragtige oproep aan elke man vanmôre, wat 'n lewe wil lei, wat God eer en waag. Paulus gee vir ons hier 4 opdragte, wat die karakter van 'n godsvreesende man beskryf. Die eerste opdrag is waak. Nou ek gaan vanmôre baie uitbrei op hierdie eerste gedeelte, want dit is waar ons as manne sukkel mee, dis waarin ons faal. Die woord waak beteken om geestelik wakker en oplettend te wees. 'n man na God se hart leef nie onverskillig nie. Hy verstaan dat daar geestelike gevare is met sy verhouding met God. Manne, dit is die heel belangrikste, en dit is waar ons dit mis. Ons verstaan nie aldag dat dit is die heel belangrikste ding waaroor ons moet waak nie, is jou verhouding met God. Jou verhouding met God is bitter belangrik in die ampt waarin jy staan. En as jy nie geweet het, jy staan in 'n ampt nie, wil ek vir jy sê vanmôre, elke man is aangestel oor sy huis. Daarom is die orde van God so bitter belangrik in huis. Dan kry jy die man wat sê, ag, ek dra die broek in my huis, as my vrou sê ek kan. Nee broer, nee my suster, die oomblik as jy die orde in 'n huis omdraai, maak jy die deur oop vir die vyand. Ek het uit 'n min amens gekry. Jy maak die deur oop vir die vyand. En daarmee sê ek nou nie, wanneer jy sê spring, moet die hele huis spring nie. Nee, 'n godsvreesende man, en 'n man na God se hart weet, dat hy en sy vrou gelyk voor God staan. Maar elkeen met sy eie plek, en sy eie rol, en sy eie doel in die lewe. Hy verstaan dat daar 'n geestelike gevaar is tussen sy verhouding met God, heel eerste, dan sy huwelik, dan sy gesin, en ook sy getuienis. As die woord sê waak, bedoel hy, nommer 1, waak heel eerste oor jou verhouding met God. Jou gedagtes en jou begeertes is die tweede ding waaroor jy waak. Jou woorde wat jy uiter, dan waak oor jou gesin, waak oor die invloede wat jy toelaat in jou lewe. Hoekom sê die woord dit vir ons as manne? Want ons as manne is gewoonlik die mense wat uitgaan op die front. Jy is die een wat uitgaan, jy kry soveel meer exposure aan die buitelewe en die buitewêreld as die vrou. Jy kry vrouens wat dag en nag in die huis sit, die nooit uitkom. Al wanneer sy uitkom is wanneer sy gaan iets koop vir die huis. Die man is elke dag uit, dan sy op hierdie side, dan sy op daai plek, jy is oralste. Jy kry baie meer exposure. Dis wat die vyand weet. Dis wat die vyand wil hê. Want die vyand weet, wie weet vanmôre, as die man van die huis tot op sy knieë gebring word, dan die vyand jou net waar jy wil hê. Soos 'n wag op 'n stadsmuur voortdurend uitkyk vir gevaar, behoort 'n man geestelik waaksaam te wees. En nog 'n ondersteunende vers wat ons kan lees vanmôre in die woord, waar Petrus ons as manne vermaan. Petrus 5 vers 8 sê, wees nigter en waaksaam, want julle teestander die loop rond soos 'n brullende leeu, en hy soek vir wie hy kan verseker. En
hy sal begin by die manne. Want dis daar waar dit saak maak. Want die man is aangestel as die hoof van sy huis. En wat beteken dit as 'n man oor sy verhouding met God moet waak? Wanneer die Bybel vir ons sê waak in hierdie Korintiërs 16:13, beteken dit dat 'n man sy geestelike lewe doelbewus moet bewaak, beskerm en ook versorg. Soos 'n wag op 'n stadsmuur, soos ons nou net gehoor het, moet jy voortdurend uitkyk, waar is die gevaar wat my verhouding met my Maker kan skade maak. Man se verhouding met God kom nie sommer net van self nie. Jy word nie gebore met 'n verhouding met God nie. Jy moet bou aan daardie verhouding. Jy moet werk aan daardie verhouding. Jy moet gekoester word. En die vyand sal altyd probeer om 'n man af te trek deur sonde, wêreldse begeertes, trots, besige skedules, moedeloosheid en geestelike leiding. Dis iets waarmee ons manne sukkel. Ons is geestelik lui. Daarom sê die Here in sy woord dat die manne moet waak. Maar waaroor sê God moet ek as man waak? Nou ek het vanmôre vir ons 5 aspekte uitgehaal. Nommer 1, waak oor jou tyd wat jy met God spandeer as die man van jou huis. 'n Man na God se hart maak tyd vir God. Hy maak tyd vir gebed, hy maak tyd vir die woord. Baie mans is so getrou in hulle werk en hulle besighede en allerlei ander verantwoordelikhede, selfs hulle pelle. Ek weet, man, daar's manne wat elke donderdag by die Kek en Boel gaan sit. Dis 'n instelling. Ons bel mekaar nie as jy chom kry jy daar nie. Nee, ek weet, 7 uur slaat ek uit. Ek kan daai verantwoordelikheid opvat en sê nee, dis donderdag. Dis sulke tyd. Ons kom almal lekker by mekaar. Ons gaan nou lekker kuier. Ek wil vir jou sê, dis nie 'n man. Dis nie 'n man na God se hart nie. 'n Man na God se hart maak tyd vir sy God. Amen. Dis wat God van ons verwag. Jy kan nie bekostig om jou verhouding met God te verwaarloos. Ons is veronderstel om die leiding te gee in ons huis, die leier te wees van jou huis. Ons verwaarloos ons verhouding met God. Met ander woorde, as dit kom by God, kry hy maar die laaste paar minute van my dag. Dis hartseer om te sê vanmôre, maar as kinders wat reeds uit die huis uit is, wat reeds getroud is met hulle eie kinders, wat tot vandag toe nog nooit hulle eie pa gehoor bid het. En ek is een van hulle. My pa is oorlede vandag. Ek kan nie onthou dat ek hom ooit gehoor vir ons as 'n gesin gebid het. Ek my altyd herinner, moenie vergeet om te bid. Ek kan nooit onthou dat hy gesê het, kom ons kom by mekaar, dat ek vir ons kan bid vandag. Ek het nooit gehoor Bybel lees. Ek het baie gepraat oor die Bybel. Ek kan nie onthou dat hy die Bybel gevat het en gesê, kom, dat ons by mekaar sit, dat ons die woord van God kan bestudeer. Ek wil vir u sê vanmôre manne, wanneer jou gebed en Bybelstudie afgeskeep word, begin die geestelike vuur in jou uitdoof. Matteus 6:33 sê vir ons, maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en alles sal vir jou bygevoeg word. Tweedens, waak oor jou hart. Want die hart is die bron van ons gedagtes, ons begeertes en ook elke besluit wat jy neem. Ek wil sê, 'n man moet baie versigtig wees wat hy toelaat in sy lewe. Wat jou hart kan beïnvloed. Met ander woorde, nou praat ek van dinge wat jy lees, dinge waarna jy kyk, goed waarna jy luister, en dinge wat jy oordink. Want dit is hierdie dinge wat jou karakter vorm as 'n man.
En ons weet vanmôre, wat die hart van vol is, loop die mond van oor. Ons weet ook vanmôre, dat God ken elke een van ons harte. Hy ondersoek elke hart, want dis wat hy sê hy doen. Daar's geen geheime wat jy in jou hart kan bære, wat God nie van weet. Spreuke 4:23 sê vir ons, bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word. Bewaak jou hart meer as enige iets waaraan jy vanmôre kan dink. Want daaruit is die oorspronge van die lewe, sê die Here. Derdens, waak oor die sonde in jou lewe. Hier wil ek 'n bietjie tyd spandeer vanmôre. En soos ons by die tyd weet, manne, sonde begin dikwels met ietsie baie kleins, wat op daardie oomblik bloot onskuldig lyk, maar dit groei as dit nie aangespreek of gestop word nie. Die Bybel waarsku ons dat ons sonde groei wanneer dit nie deur ons erken en aangespreek word nie. Ek het dit al lank terug as 'n voorbeeld gebruik, maar wil vir julle sê vanmôre, as ek nou iemand hier voor laat staan en ek vat 'n tolletjie of 'n rolletjie gare en ek begin om jou te loop met daai gare. As die eerste rolletjie of die eerste omtrek daar is, kan jy dit maklik breek. Amen. Kom maklik los van dit. Hoekom? Ek breek dit dadelik. Maar ek wil vir julle sê vanmôre, hoe langer jy wag en hoe langer jy stil staan en hoe meer ek om jou loop en hoe meer garing ek om jou draai, gaan daar op 'n punt kom wat jy nie meer daai garing sal kan breek. Bewaak jou hart teen sonde, want dit kan miskien onskuldig lyk, dit kan miskien vir jou lyk, ag, hierdie is net 'n once-off, of dis net ietsie kleins. Ek wil vir u sê vanmôre, dis daar waar ons in daai struik trap en nie daar kan uitkom. Kom ons praat 'n bietjie oor trots. Dis wanneer 'n man begin op sy eie vermoëns, kennis en sukses of sy posisie vertrou. En daar's niks fout daarmee nie, maar dit moet nie ook aan God gestel word. Jy kan nie al hierdie dinge doen op dit vertrou eerder as op God nie. Want as dit nie vir God was nie, het jy nie enigiets van daai gehad. Dis 'n man wat sê, ek het nie regtig vir God nodig in my lewe nie, want ek weet mos wat ek doen. Ek weet van beter. Niemand sal vir my kan sê wat ek moet doen nie. Ek het niemand se raad nodig nie. Dis wanneer 'n man begin dink alles wat ek in my lewe behaal het ek bekom deur myself. Deur my eie sukses, deur my eie doen en late. Dis wanneer jy begin roem in jouself. Maar ek wil vir jy sê vanmôre, jy sou niks gehad het as dit nie vir God was. Amen. Niks. Jakobus 4 vers 6 sê vir ons, maar hy gee groter genade, daarom sê hy, God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Geestelike leiheid. Dit begin intree wanneer 'n man begin ophou bid en ophou om die woord van God te bestudeer en ophou om die Here se aangesig te soek. Dis wanneer geestelike leiheid begin intree. Ek wil vir u sê, kyk maar, hoe minder jy lees en hoe minder jy bid, hoe minder wil jy lees en hoe minder wil jy bid, dan begin dit vir jou moeite word. Dan word dit elke tweede dag, dan elke derde dag, dan eenmal 'n week. Dan eenmal in 6 maande by die kerk uitkom. Party manne kom net in die kerk wanneer daar 'n troue of 'n begrafnis is. Ek het gister 'n troue gedoen. En toe ek daar uitstap,
As daar 1 of 2 narre, jy weet mos, daar's altyd 'n nar of 2 of 3. En die nar sê vir my, dankie vir die woord, pastoor, ek sal probeer om dit te onthou. En ek sê vir hom, dis goed so, ek hoop jy onthou dit. En die tweede nar sê vir my, ja, maar hy is nou nie vir sy ma se slimste kinders nie, hy weet nie of hy alles gaan onthou nie. En ek stap daar weg en ek dink by myself, dit is die mensdom. Dis die generasie wat 'n joke maak van 'n woord wat deur God geïnspireer, wat veronderstel is om jou op te bou, wat veronderstel is, wat jy gryp dit en jy gebruik dit tot eer van God. En ek wil vir julle sê, ek stap daar weg en ek sê vir my vrou, ek wonder, binne 2 ure, hoe gaan hierdie narre lyk? En wat gaan gebeur wanneer God vanaand besluit om te kom? Want hulle het absoluut niks geluister van wat in daai diens gesê is. Niks. En die ergste van dit alles, dis die manne wat veronderstel is om 'n voorbeeld te stel vir sy vrou en sy kinders. Wat vir jou sal sê, ek sal probeer om te onthou wat jy vanoggend gesê of vanmiddag gesê het. Nou dit gebeur wanneer geestelike leiheid in jou lewe intree. Jy sal onthou om brandewyn te koop vir die naweek, maar jy gaan nie onthou om die woord te vat en te bestudeer. God word afgeskeep, want jou gebedslewe word afgeskeep. Met ander woorde, die tyd wat jy spandeer aan gebed, word vinnig afgerammel, indien dit ooit gedoen word. Want ek wonder partymaal, as ek so na mense luister, of daar ooit 'n Bybel oopgemaak word, en of daar ooit gebid word. Maar ons het tyd vir allerlei ander dinge. En dis wanneer tot kerkbywoning begin onbelangrik word vir 'n persoon. Ek sal enige verskoning soek om nie by die kerk uit te kom. Want as dit ook nie vir die vrouens was, nie wonder ek werklik, hoeveel manne sou vanmôre in die kerk gesit het. Dis nie die vrou se werk om die gesin geestelik te lei nie, manne. Dis jou werk. Moenie vir my sê, ag maar pastoor, ek kan nie bid nie. Dan leer jy om te bid. Dan kom jy by God se voete uit en sê, Here, maak van my 'n man na u hart, dat ek kan opstaan en my gesin kan lei, soos wat u van my verwag om dit te doen. Amen. Moenie dit los vir die vrou nie. Dis nie hoe dit werk nie. Dis nie wat God sê ons as manne moet doen nie. En nou sê ek nie, jy mag nooit vir jou vrou 'n geleentheid gee om te bid nie. Maar vat jy die leiding. Dis jou plig. Dis jou werk. Dis jou aanstelling wat God jou gegee het. Wanneer al hierdie dinge gebeur, begin die geestelike dinge in sy lewe al hoe minder aandag kry. Ek het tyd vir alles behalwe vir God. Of as ek my gewete wil streel, dan sê ek gou vinnig 'n gebedjie op, net voor ek gaan slaap. Ek wil vir julle sê as manne, miskien is dit tyd dat ons begin verstaan waaroor God jou werklik aangestel. En dit is verseker nie om bier te drink en vleis te braai. Wanneer laas, as jy ooit so iets gedoen het, as pa, het jy jou kinders met mekaar geroep en vir hulle gebid. Gebruik jy ooit hierdie hande wat God jou gegee het, om jou gesin mee te seën? Om oor hulle te bid,
As jy jou dag by die werk begin jy dit om deur jou manne by mekaar te roep vir die dag en te bid saam met hulle? Of is dit die laaste ding waaraan ons dink? Dis wat 'n man van God se hart behoort te doen. Om 'n voorbeeld en 'n leier te wees. Maar ons kan ure staan en gesels oor visvang, jag en vleisbraai. Maar oor God word daar nie gepraat nie. Of is ons vandag se manne skaam om oor God te praat? Want hy was nie skaam die dag toe hy sy seun gestuur het om vir jou sondes te sterf. Of om homself op te offer vir jou gesin. Met dit gesê, wil ek vir u sê vanmôre dat hierdie is dikwels die begin van baie ander geestelike probleme. Dis hier waar ons as manne dit mis. En dan natuurlik ook iets wat baie sterk deurkom, is onrein gedagtes en seksuele begeertes. Kom ons wees eerlik vanmôre. Manne is baie meer seksueel aangedryf as die vrouens. En daar is iets hier binne in jou kop wat trigger as dit kom by hierdie klas van dinge. En as jy nie waak oor jou gedagtes nie, my broer, en waak oor jou hart nie, gaan jy in die gat val. 'n Man wat nie oor sy hart en sy oë en sy gedagtes waak nie, stel homself bloot aan versoekings. Versoekings soos onrein gedagtes, pornografie, ontrouheid aan sy vrou, begeertes na iemand anders eerder as sy eie vrou. Wanneer die woord van God manne oproep om te waak oor onrein gedagtes en seksuele begeertes, gaan dit nie net oor hierdie uiterlike dade nie, maar oor die toestand van die hart. Want Jesus leer vir ons in Matteus 5:28 dat sonde reeds begin wanneer 'n mens verkeerde begeertes in sy hart begin koester. Dan begin dit reeds. Moenie vir dit plek gee in jou lewe. Onrein gedagtes sluit begeerlike kyk, seksuele fantasies, welis en die koestering van verkeerde begeertes in. Seksuele sondes begin nie altyd of gewoonlik by die daad nie, maar by die gedagtes wat ons toelaat. Die gedagtes wat jy toelaat om wortel te begin skiet, dan groei dit tot 'n begeerte en uiteindelik tot sonde. Daarom waarsku die woord ons, bewaar jou hart meer as alles wat bewaar moet word. Die voorbeeld van Dawid wys ons hoe 'n enkele onbeheerde kyk tot 'n ernstige sonde en 'n groot hartseer kan lei. Kan jy onthou toe Dawid op sy balkon gestaan het en 'n ander man se vrou gesien in die bad sit? Dis 'n onskuldige kyk wat hy raak gesien het, wat iets getrigger het in sy mind en in sy hart. Hy kry die begeerte om daai vrou beter te leer ken. Ons almal weet wat het gebeur daarna. Dis iets wat bloot onskuldig is of lyk, maar nie werklik onskuldig is nie. Om oor hierdie gebied te waak beteken om jou oë, jou gedagtes en begeertes onder die gesag van Christus te bring. Om jou hart met God se woord te vul, om versoekings te vermy en om sonde dadelik te bely wanneer jy struikel. Dis die belangrikste. Nêrens kan een van ons sê vanmôre dat ek sal nie struikel nie. Ek gaan dit nou maar vir julle noem vanmôre. Daar's 'n girl in die gym wat 'n broekie aan het, wat miskien haar broek is, maar nie haar size is.
goodness. Hoe die ou mense gesê, hy is net so 'n bietjie groter as 'n posjeel, of is hy kleiner as 'n posjeel, wat het hulle gesê? Nou, kerk van die Here, dan staan ek en daai jong man daar so. Ek weet nie, hoe kry sy daai broekie aan nie, of uit nie. Iemand moet help, want alleen kan jy dit nie kan doen. Nou vra ek vir myself, my vrou sal nie so broek dra vir my in die hand, as ek by die huis kom nie, man. Al vra ek al hoe mooi. Sal sy my sê, jy simpel, ek trek nie daai ding aan nie. Jy loop nie, jy is jou broek met daai broekie. En almal kyk, hulle lyk soos daai boerboel van my, as ek staan en braai daar op die plaat, die kooi hang so. Dis wanneer jy hier met jou oë begin kyk, wanneer die verkeerde gedagtes, daai onreine gedagtes, in jou kop begin intree, en daarna in jou hart begin ingaan. Wat moet ek doen, as ek weet, die klein broekie is 'n probleem vir my? Draai jou rug op daai klein broekie, dat jy dit nie kan sien, as dit 'n probleem is vir jou. Staan aan die ander kant, en as sy bid, moet om hemelsnaam nie kyk, kyk weg, kyk op 'n ander plek, dat jy nie gevang word, met daai klein broekie nie. Want 'n man na God se hart, vra nie, hoe naby kan ek aan die sonde kom? Maar eerder, hoe naby kan ek aan my God lewe? Amen. Dit is wat 'n regte man behoort te vat. En hy besef, dat die grootste oorwinning nie is om sy begeertes te bevredig nie, maar om in heiligheid en gehoorsaamheid voor God te wandel. Dis waarna ons moet streef. Nou wil ek vir u sê vanmôre, as jou hart vol is van God, gaan jou gedagtes nêrens heen gaan, al is die gym vol klein broekies. Want jou hart is gevul met God, en jy weet, wat is die regte ding om te doen. En jou gedagtes is ingesluit by die Heilige Gees. Dis waarna ons moet streef. Job 31:1 sê ek het 'n verbond gesluit met my oë, hoe sou ek dan ag gegee het op 'n jong vrou? Dan kom ons by woede en onbeheerste hiermee. Want party manne dink mos, hoe harder ek praat, hoe meer ek skreeu, en hoe harder ek vloek, hoe meer maak dit 'n man van my. Ek wil vir u sê, wanneer frustrasie, bitterheid en woede beheer begin neem oor jou alledaagse lewe, het jy iets om aan te werk. Met ander woorde, om kort van draad te wees, en te skree op almal wat leef en beef, en met harde en vernietigende woorde te spreek, maak nie van jou 'n man nie. 'n godsvreesende man leer om sy emosies onder beheer te hou van die Heilige Gees. Woede en onbeheerste meer is een van die grootste gevare vir 'n man wat nie oor sy hart waak nie. Omdat dit dikwels nie net sy eie lewe raak nie, maar ook die mense rondom hom. Hy maak mense seer daarmee. Woede op sigself is nie altyd sonde nie. Woede is nie sonde nie. Dit word sonde, afhangende hoe jy reageer op dit. Ons weet vanmôre dat selfs God toon regverdige toorn teen sonde. Wanneer daar woede onbeheers raak, word dit vernietigend en sondig. Man wat nie sy meer kan beheer nie, raak maklik kort van draad en praat harde en kwetsende woorde. Reageer impulsief. Hy koester bitterheid en laat emosies sy optrede beheer eerder as die wysheid van God. Die Bybel waarsku ons in die boek van Jakobus. Jakobus 1:19 en 20 sê, so dan
my geliefde broeders, elke mens moet gou wees om te hoor, maar nou moet julle mooi luister, wat sê die woord. Jy moet gou wees om te hoor, stadig om te praat, stadig om toornig te word, want die toorn van 'n man bewerk nie die geregtigheid voor God. Onbeheerste woede ontstaan dikwels uit trots, frustrasies, onvergewensgesindheid, teleurgesteld of 'n begeerte om meer te wil hê. En as dit nie aangespreek word nie, kan dit huwelike beskadig of selfs vernietig. Kinders vervreem van hulle ouers, vriendskappe beëindig en 'n man se getuienis voor God en mense. Onherstellende skade. Die boek van Spreuke leer vir ons dat 'n man wat sy gees nie kan beheer nie, soos 'n stad sonder mure is wat oop staan vir aanvalle van alle kante af. Hoor wat sê die woord vanmôre, kerk. Dit is so goed, jy maak jy haal al jou heininge af voor by jou huis, jy haal jou deure af, jy haal jou vensters af en jy gaan slaap vanaand. Dit is wat gebeur wanneer 'n man wat nie sy meer kan beheer nie, is jy los die deure en die vensters oop vir die vyand om in te kom en hy sal 'n feesmaal hê in daardie huis. Jou huwelik, jou verhouding, jou kinders, alles sal verwoes word daardeur. Godsvreesende man leer om sy emosies onder beheer te hou en om te luister voordat hy praat, om sy woorde versigtig te kies. Daarom bid elke oggend en sê, Here, plaas 'n wag voor my mond. Dink voordat jy iets sê. Of dit wat ek nou gaan sê, gaan ek iemand opbou of afbreek. En as jy niks goeds het om te sê, shut your mouth. Dit is waar ons behoort te wees, as manne van God. Ons behoort vinnig te vergewe. Maar ons sukkel daarmee. Ware manlikheid bewys word nie bewys deur hoe hard of aggressief 'n man kan wees nie, maar deur sy vermoë om kalm, selfbeheersend en wys te kan optree wanneer hy uitgedaag word. Wie van ons kan dit doen? Wanneer hy teleurgestel word, of soos die Engelse sal sê, geprovoke word. Ja, maar hoekom het jy in hierdie bekleierery ingegaan? Want ek is uitgedaag. En ek word nie uitgedaag. Dit is nou wanneer ons manlikheid bewys. Wanneer ons hande kan optel en kan vuis slaan, dan is ons manne. Dis alles behalwe 'n man na God se hart. Wanneer 'n man oor sy hart waak en God toelaat om sy karakter te vorm, word sy woede totaal en al vervang met geduld. Amen. Dis so. Ouens, ek moet vir julle sê, en ek het getuies daarvoor. Toe ek 'n jong man was, 'n jonger man was ek 'n vieslike mens. Nou ek is nou van daai gewees wat die taxi afdruk van die pad af. En die drywer die venster pluk. Ek wil nie die deur oopmaak, as te veel spasie. Dis wie ek was. Ek is die ou wat in die middel van die pad stop en 'n ou se deur oopbreek en hom op sy keel gryp. Dis wie ek was, dis dinge wat ek gedoen het. Maar die Here het gekom en my verander. Daarom, 'n paar jaar terug, sou ek nog 'n ou ingejaag het en sy verf afgevloek het. Maar dit beteken niks. Dit maak nie van jou 'n man nie. Die Here het my hart vol genade gemaak
dat ek dit kan begin beheer. En soms is dit nog moeilik, dan kom daai ou vark maar weer terug. Net so voor daai vark uitklim, dan druk ek hom terug waar hy vandaan kom. So bly daar, bro. Ons is nou kinders van die Here. Daarom sê ek nie vir u, dit gebeur net oornag, dit is maklik. Nou is ek in beheer van alles nie meer. Maar ek weet ook dat daar tye is wat ek onmiddellik hierdie woede uit my hart uitskiet en dan sê en doen ek iets wat ek nie moes nie. En direk daarna, dan weet ek voor my heilige siel, moes nie gedoen het vandag nie. En dan sê ek, Here, ek herken vanmôre dit wat ek nou net gedoen het, is nie wat ek kan van God doen. So ek bid en ek vra dat U my sal vergewe vir dit wat ek nou gedoen het en my sal help om 'n beter mens te wees. Amen. Om my te help dat ek 'n man na God se hart kan wees. Dan natuurlik liefde vir geld en materialisme. Wanneer geld, besigheid en besittings belangriker word as God. En nou sê hy vir my sê, nee, dit kan nooit wees nie, dit kan wees. Die oomblik as geld, alles waaraan jy dink en waarna jy streef en waartoe jy werk, en is net werk. En daar is niks van God in jou lewe nie. Wat is belangriker in jou lewe? Jou werk, jou geld. Jou werk word 'n afgod en jou finansiële sukses word die maatstaf van jou eie waarde. Met ander woorde, God word tweede, derde of dalk heel laaste in jou lewe gestel. Nou kom ons wees eerlik vanmôre, liefde vir geld en materialisme is 'n ernstige geestelike gevaar waarvoor elke man behoort te waak. Omdat dit dikwels ongemerk hier in die hart insluit en geleidelik begin om God se plek in te neem. Jy moet onthou, ons werk hier met die vyand. En hy sal stelselmatig hierdie goed in jou lewe begin indruk. Stelselmatig, stadig maar seker, begin hy jou al verder en verder van God afdryf. Sodat jy op die einde van die dag niks tyd oor het vir die Here. Die Bybel leer ons dat geld op sigself niks verkeerd is nie. Geld is bloot 'n hulpmiddel wat gebruik kan word vir goeie of slegte doeleindes. Die probleem ontstaan wanneer 'n man se hart aan geld, besittings, sukses en aardse voorspoed geheg begin raak en hierdie dinge belangrik ag, belangriker as sy verhouding met God. Die beste van dit alles is, as dit nie vir God was nie, het jy nie daardie geld gehad nie. Het jy nie daardie besittings gehad nie, het jy nie daai lewe gehad wat jy nou het nie. Daarom waarsku 1 Timoteus 6 vers 10 ons dat die liefde vir geld 'n wortel van allerlei kwaad is. 'n Man wat deur materialisme beheer word, begin sy waarde meet aan sy inkomste, sy besittings, sy voertuie of sy status of sy sukses eerder as sy identiteit in Christus. Werk en besigheid en finansiële groei word dan nie meer 'n middel om God daarmee te dien. Maar dit word 'n afgod wat sy tyd, aandag en sy hart steel. Hy kan so besig raak om 'n lewe te maak dat hy vergeet om 'n lewe te leef. Sy gesin word afgeskeep. Sy tyd met God word verwaarloos en sy geestelike prioriteite gaan verloor. Maar Jesus ons waarsku in Matteus 6:24 dat niemand van ons twee Here kan dien. Want uiteindelik sal hy die een lief hê en die ander een verag. Daarom kan niemand God en Mammon dien. Dis onmoontlik. Baie mense het sekerlik al probeer, maar dit kan nie gebeur nie. Materialisme laat 'n man voortdurend meer en meer begeer, omdat aardse dinge nooit ware tevredenheid bring. Dink 'n bietjie daaraan.
Alles wat ons op hierdie aarde het, kerk, kan nie werklike en ware tevredenheid bring. Maar God kan. As God jou hart vol maak en vul, kan jy werklike tevredenheid hê. Daar is nog altyd iets om te koop. Nog geld om te maak, of nog status om te bereik. Terwyl die woord ons leer, dat ware rykdom nie gemeet word aan wat ons besit nie, maar aan waar jy staan met jou verhouding met God. 'n Godsvreesende man verstaan dat alles wat hy het van die Here afkom. En hy slegs 'n rentmeester is daarvan. Ek wil vir julle sê, manne, alles wat jy in hierdie lewe besit het, ek gee nie om hoe lank, hoe hard jy gewerk het daarvoor. Dit behoort aan God. Amen. Jy is net in beheer daarvan. Ek het dit al baie in my lewe gesê, as ons ontmoetings op 'n Woensdag begin, hier sal waar ons senior ouens by mekaar kry, dan sê ek, en ek bid, sê Here, hierdie Leeds Mining Services, hierdie besigheid, dis nie my besigheid, dit is u besigheid, maar u het my bestuur van dit gesê. Ek bestuur God se besigheid. So bestuur jy alles wat God vir jou gegee het. Kyk na dit, pas dit op en eer God daarvoor. Dis nie joune nie. Dis vir jou geleer. Daai vroukie wat daar langs jou sit, daai man wat langs jou sit, is vir jou geleer. Ek weet nie vir hoe lank nog nie. Jy weet nie vir hoe lank nog nie. God het dit vir jou geleer. As dit nie vir hom was, het jy dit nie gehad nie. Godsvreesende man verstaan waaroor dit gaan. Hy werk hard, maar sy vertroue is nie in sy bankrekening. Hy geniet seëninge, maar aanbid dit nie. Dis die verskil. Hy besit aardse goed, maar aardse goed besit hom nie. Hy leef met dankbaarheid, tevredenheid en vrygewigheid. En sy grootste skat is 'n beheerman hier op die aarde. Amen. Dit is 'n man na God se hand. Wanneer 'n man oor hierdie gebied waak, vra hy hoeveel kan ek nog bymekaar maak? Maar hy vra eerder, hoe kan ek dit wat God aan my toevertrou het, gebruik om hom daarmee te verheerlik? Dis wat 'n ware man behoort te vra. Want aan die einde van die lewe sal 'n man niks van sy aardse besittings saam met hom neem nie. Kerk, daar is niks wat jy saam met jou lewe. En gee jy om of jou vroutjie nou jou mooiste goue horlosie in jou arm sit as jy daar in daai kus lê en daai ding gaan saam met jou liggaam vrot in daai kus. Jy gaan nie saam met jou gaan. Niks gaan saam met jou gaan. Niks. Behalwe jou verhouding met God en die gehoorsaamheid wat jy aan hom en die ewige lewe se waarde gegee het. 1 Timoteus 6 vers 10 sê, want die geldgierigheid is 'n wortel van alle ewels. Hoor wat sê die woord, van alle ewels. En omdat sommige dit begeer, het hulle afgedwaal van die geloof af, met alle woorde, geestelike luiheid het oor hulle gekom, en hulle self met baie smarte deurboor. En dan, kom ons by oneerlikheid. 'n Man wat nie waak nie, begin compromise. Begin met leuns, bedrog, allerlei valse voorstellings, onetiese besigheidspraktyk, waarin God nie verheerlik kan word. God kan nie verheerlik word in oneerlikheid. Oneerlikheid is 'n baie gevaarlike sonde wat dikwels stilletjies in 'n man se lewe insluit, wanneer hy ophou waak oor sy verhouding met God. Kan jy sien vanmôre dat al hierdie goed, alles wat ons reeds behandel het, sluit in wanneer jou verhouding met God begin wegvy. Hoe sterker jou verhouding met God is, hoe meer sal jy teenkanting bied teen al hierdie klas van dinge. Oneerlikheid sluit in as jy jou verhouding met God nalaat. Dit begin nie altyd met groot leuns of bedrog nie, maar gewoonlik met klein kompromieë oor die waarheid wat later 'n gewoonte begin word.
Oneerlikheid kan verskyn in die vorm van leuns, halwe waarhede, misleiding, bedrog, valse beloftes, onetiese besigheidspraktyk, die wegspreek van sonde of die voorgee om iets te wees wat jy nie werklik is. Die Bybel leer ons dat God 'n God van waarheid is en dat sy kinders ook mense van waarheid behoort te wees. Wanneer 'n man oneerlik raak, beskadig hy nie net sy getuienis voor mense nie, maar ook voor God en ook die verhouding wat hy het met die Here. Van elke leuen beweeg jou verder van God af. Want ons dien nie 'n God van leuns nie, ons dien 'n God van waarheid. Dikwels ontstaan hierdie oneerlikheid uit vrees is. Jy is bang dat as jy die waarheid praat, dan bars die bom. So be it, man, laat hy bars. Want die waarheid maak jou vry. Dis nie 'n onskuldige leentjie nie. 'n leuen is 'n leuen. Trots, gierigheid of die begeerte om maar eerder die gevolge te vermy. Maar elke leuen vereis gewoonlik nog 'n leuen om die vorige een te bedek. Het jy al agtergekom? Daarom het ek altyd in die posisie waarin ek was vir my ouers gesê op my kontrakte, ouers, nie vir my lieg nie. As daar moet gelieg word, sal ek nie lieg werk nie. Want as jy lieg en ek lieg, gaan ons iewerster in 'n strik praat. So praat jy die waarheid, as ek moet lieg, sal ek gaan lieg. Dan weet ek ten minste wat die waarheid is, sê jy. Maar ons behoort nie enigstens eers die halwe waarheid te vertel. As iemand jou iets vra, praat die waarheid. Face the consequences en kry klaar daarmee. Elke leuen vereis 'n volgende leuen om dit te bedek totdat jy vasgevang word in daai web van misleiding. En in die huis vernietig oneerlikheid vertroue tussen 'n man en sy vrou en tussen sy kinders en homself. In die werksplek vernietig dit geloofwaardigheid en respek. En in sy geestelike lewe verhinder dit ware opregtheid voor God. Die Here vereis nie volmaaktheid in 'n man nie, maar eerder eerlikheid met integriteit. 'n Godsvreesende man is dieselfde persoon agter geslote deure as wat hy is in die openbaar. Hy praat die waarheid selfs wanneer dit hom iets gaan kos. Erken sy foute wanneer hy verkeerd is en hou sy woord wanneer hy 'n belofte gemaak het en leef met integriteit, al kyk niemand vir hom. Die Bybel sê in Spreuke 10:9, hy wat in opregtheid wandel, wandel veilig. Omdat integriteit vrede bring, terwyl oneerlikheid voortdurende vrees en onsekerheid in jou lewe sal veroorsaak. Manlikheid word nie gemeet aan hoe suksesvol jy voorkom, maar eerder aan jou karakter, wanneer jy voor 'n keuse staan, wat maklik is, en dit wat reg is. 'n Man na God se hart kies waarheid bo voordeel, integriteit bo gewin en eerlikheid bo selfbeskerming. Omdat hy weet dat sy karakter baie meer werd is as enige tydelike voordeel wat oneerlikheid kan bring. Maar jou karakter word dikwels getoets wanneer niemand kyk. Dan bitterheid en onvergewensgesindheid. Wanneer 'n man se hard word teenoor ander as gevolg van wrokke, haat of selfs weiering om ander te vergewe. Ja, manne sukkel ook met onvergewensgesindheid. Hierdie sonde beroof 'n man van sy vrede en beïnvloed sy verhouding met God verseker. Bitterheid en onvergewensgesindheid is van die mees vernietigende sondes wat 'n man se hart kan bekry, wanneer hy nie oor sy geestelike lewe waak. Bitterheid ontstaan gewoonlik wanneer pyn, teleurstelling, verwerping, onreg of seer kry nie op 'n Bybelse manier verwerk kan word nie, maar eerder toegelaat word
om in die hart wortel te skiet en daar te lê en te groei. Wat begin as seer kry verander met tyd in 'n wrok, woede, haat, hardheid van die hart en uiteindelik word dit omgeskep in iets of iemand wat ek nie sal vergewe vir dit wat hy of sy aan my gedoen het. 'n Man wat deur bitterheid beheer word, leef selfs dikwels met 'n voortdurende gevoel van ontevredenheid in sy hart, frustrasie en emosionele swaarte. Hy herleef gedurig die seer kry van die verlede. Hou mense verantwoordelik vir hulle foute en sukkel om vrede te ervaar. Die Bybel waarsku ons in Hebreërs 12:15 dat 'n wortel van bitterheid baie skade kan veroorsaak en baie mense kan besmet daarmee. Bitterheid raak nie net die persoon wat dit dra nie. Dit beïnvloed jou huwelik, jou liefdesband met jou kinders, jou vriendskappe, selfs jou werksverhouding met die werk. En dan ook natuurlik jou verhouding met God. Onvergewensgesindheid hou 'n man gevange aan die persoon wat hom seer gemaak het. Want hy dra voortdurend die las van die verlede saam met hom. Baie mans dink dat vergifnis beteken dat hulle verkeerde optredes moet goedkeur of selfs vergeet van dinge wat gebeur het. Dis nie wat die woord van God sê. Daarom sê die Here dat ons moet alles goedkeur in die lewe. Bybel sê vergifnis beteken om die reg op wraak aan God oor te gee en die skuld nie langer teen 'n persoon te hou. So jy gee dit vir die Here en jy los dit by die Here. Jesus het ons geleer dat ons ander moet vergewe soos wat God ons vergewe. Wanneer 'n man weier om te vergewe, word sy hart by dag harder. Sy liefde word koud en sy geestelike groei word belemmer. Bitterheid steel jou vreugde, jou vrede en jou geestelike krag wat jy aan God behoort te hê. Terwyl vergifnis, genesing, vryheid en herstel. Dit beteken dat die pyn onmiddellik verdwyn nie, maar dit beteken dat die man kies om God met sy seerkry te vertrou, eerder as om dit te koester. 'n Godsvreesende man verstaan dat hy self groot genade van God ontvang het. En daarom behoort jy bereid te wees om daai selfde genade ook aan ander te bewys. En laat nie wonde van gister sy lewe van vandag beheer nie, maar bring sy pyn na die kruis toe, dat die Here sy hart kan heel en kan genees, en kies om in liefde, genade en vergifnis te wandel. Ware manlikheid word nie bewys deur hoe lank 'n man 'n wrok kan dra, maar deur die geestelike volwassenheid om los te laat, te vergewe en God toe te laat om regverdig te kan oordeel. Wanneer bitterheid verdwyn en vergifnis sy plek inneem, begin 'n man eers vrede te ervaar, vryheid te ervaar en vreugde in dit wat God vir hom bedoel het. Dan natuurlik verwaarlosing van sy gesin. Sommige manne voorsien finansiëel, maar is geestelik en emosioneel totaal en al afwesig by sy gesin. Hy bied sy gesin absoluut geen geestelike leiding nie, geen tyd vir sy vrou en sy kinders nie, en hy is geen voorbeeld van geloof nie. Nou wil ek vir u sê, manne, hier is 'n bitter gevaarlike plek om te wees. Want jou aanstelling wat God vir jou gegee het as man en as pa van jou huis, nommer 1 is jy is die geestelike leier. Jy gaan nie voor God kan staan eendag en vir hom sê, ja Here, maar my vroukie, my kleinkie, het nooit een aand honger gaan slaap. Hy staan nie belang in dit nie. Maar is in elk geval nie jy wat die kos op die tafel sit, dis hy. God is die een wat sê, moenie jou worry oor môre nie, want ek sal môre vir jou sorg. God is die een wat sê, as elke mossie en 'n duifie en 'n voeltjie daar buite dan sorg voor word deur my, hoeveel te meer sal ek nie vir jou voorsien. Amen. Maar
Ons dink om 'n pa te wees, of om 'n man te wees, dit is wat my doel is op aarde. Nee, jou doel is om geestelik te lei en 'n voorbeeld te wees. Ek wil vir u sê, die spore wat jy as 'n pa of 'n man loop, is baie maal. 99.9% die spore wat jou kinders sal staan. En ons dra 'n verantwoordelikheid. Die dag as jou vrou of jou kinders nie die hemel maak nie, gaan God vir jou vra, wat het jy gedoen om seker te maak en dan maak die hemel. Dan is daar nie 'n ding van, ja, maar my kind was rebels nie. Hoekom is daai kind rebels? Ja, maar jy het nie ore nie. Hoekom het jy nie ore nie? Wys vir my, waar het jy begin met die fondasie toe ek jou aangestel het as jou pa, as 'n pa? Wys vir my bietjie, waar het jy die leiding gegee? Waar het jy die voorbeeld gegee wat daai kind veronderstel is om te loop? Ja, maar Here, my vrou, ek dink die Here gaan nie wil weet van jou vrou nie. Hy gaan met jou praat. Want jy is die verantwoordelike een van die huis. Jy's die een wat die voorbeeld moet stel. Jy's die een wat moet sê, kom, trek aan, ons gaan kerk toe. Maar nee, dis die vrou wat sê, moet ons nie maar 'n bietjie kerk toe gaan nie. Dan sal die man onder die kombers bly lê en sê, ag nee wat, daar's nog 'n Sondag wat wag. Kan ons nie maar vandag eerder 'n bietjie daar by die dam gaan sit nie? Verwaarlosing van sy gesin. Want ons dink, ons werk is om finansiëel te sorg. En dis waar ons stop. Ek wil vir u sê, God roep manne om meer as net voorsieners te wees. Jy is geroep om 'n geestelike leier te wees. Verwaarlosing van jou gesin is een van die ernstigste areas waarin 'n man kan val wanneer hy nie oor sy verhouding met God waak hieroor nie. Omdat God die man geroep het om 'n geestelike leier, beskerm en 'n voorbeeld vir sy gesin te wees. Ja, baie mans werk hard om finansiëel vir hulle gesinne te sorg, maar kan so vasgevang word in hierdie harde werk, besigheid met stokperdjies, persoonlike ambisies of selfs in die bediening. Raak pastore so besig dat hulle gesinne afgeskeep word. Verwaarlosing gebeur nie altyd deur doelbewuste nalatigheid. Dit gebeur dikwels wanneer 'n man geleidelik ophou om tyd vir sy gesin te maak. Nie meer na hulle te luister nie belang te stel in hulle vreugdes of in hulle stryd en nie meer leiding gee in die geestelike sake. Dis die heel belangrikste. Ek wil vir jou sê vanmôre, as jou kind na jou toe kom en vir jou sê, pappa, bid vir my, dat ek hierdie toets kan slaag, dan is jy op die regte plek. Dan kan jy sien, dat hierdie kind vertrou my as 'n geestelike leier, om vir hom te bid. Papa, bid asseblief vir my vriendin, haar mamma is siek. Gebeur dit ooit in ons huis? Die gevolg daarvan is dat kinders sonder leiding groot word. Huwelike koud en afstandelik raak en die huisgesin die ondersteuning verloor wat God bedoel het om 'n vader behoort te bied. Die Bybel leer ons dat 'n man verantwoordelikheid moet neem vir sy gesin. En hy waarsku ons in Timoteus dat iemand wat nie vir sy eie mense sorg nie, sy geloof verloor het en hy slegter as 'n ongelowige. Dis nou vir al hierdie manne wat loop die kinders maak en te sleg is om vir hulle te sorg. Hoor wat sê die woord? Iemand wat nie vir sy eie mense kan sorg nie, sy geloof is verloor en hy slegter as 'n ongelowige.
Hierdie sorg gaan oor veel meer as net finansies. Dit sluit in liefde, teenwoordigheid, leiding, dissipline, aanmoediging en geestelike voorbeeld wat jy moet volg. Kinders leer gewoonlik meer uit wat hulle vaders doen as wat hulle sê. Jy kan nie die een ding sê, maar die ander ding doen en verwag jou kind gaan eerder volg in dit wat jy sê nie. Nee, hy gaan volg in dit wat jy doen. En daar sit 'n getuie. My ou skoolpa het altyd vir my gesê, heerlikheid, jy gaan daai kar so verf nog afwas. Elke naweek het ek my kar skoon gemaak. Nou nog elke Sondag as ek my rekenaar opslaan word en is min gespuit, vleef hom af, maak hom skoon. Wie sit my vrou, vra vir haar. Daai jong man was elke naweek sy kar. Want hy het dit gesien. Hy het gesien hoe sy pa dit doen. Ek het nie by bank gelê en vir hom gesê, onthou om jou kar te was nie. Hy het gesien hoe was ek my kar. Kinders leer uit dit wat hulle sien hulle vaders doen. Daarom moet 'n man moet 'n voorbeeld wees, wat hy 'n diep invloed op daai kind. Selfs daai kind se geloof, karakter en waardes van sy gesin. 'n Godsvreesende man verstaan dat sy eerste bediening na sy verhouding met God sy gesin is. Sy gesin. Hy neem tyd om met sy vrou te kommunikeer. En luister tog 'n bietjie as sy praat, want ek garandeer vir jou, sy klaar gepraat het en sy vra, gaan jy nie 'n koek en kloor hê, waaroor sy gepraat het. Ek weet hulle praat baie. Luister maar so 'n bietjie, so baie. Neem tyd om met jou vrou te kommunikeer, om met jou kinders te kommunikeer, hulle te leer en aan te moedig, om saam met hulle te bid en om 'n voorbeeld van geloof en integriteit te wees. Hy is nie net teenwoordig in 'n huis nie, maar ook betrokke in elke een van sy gesinslede se harte. Dit is wat 'n man moet doen. Sukses word nie gemeet aan hoeveel geld 'n man verdien, of hoeveel besittings jy opbou, of hoe hoog jy op die loopbaan leer klim, maar eerder aan die nalatenskap wat jy in jou gesin en jou huis laat. Aan die einde van jou lewe sal jou grootste prestasie nie jou loopbaan wees of jou besigheid nie, maar of jy getrou was aan die mense wat God in jou te vertrou. 'n man na God se hart besef dat sy vrou en kinders nie net deel van sy lewe is nie. Dit is een van sy belangrikste verantwoordelikhede voor God. En daarom waak hy oor hulle liefde, opoffer, teenwoordigheid en geestelike leiding. Waak oor jou eerste liefde vir God. Dit is moontlik om so besig te kan wees met godsdiens, maar het jou liefde vir God verloor. 'n man moet nie net werk vir God nie. Hy moet saam met God werk. Hy moet saam met God wandel. Want die belangrikste is nie wat jy vir God doen nie, maar hoe jy jou verhouding met God bou en hoe jou verhouding met God lyk. Soos een van ons ouderlinge eendag op 'n kerkraadsvergadering gesê het, en ek sal hierdie nooit in my lewe vergeet nie. Hy het gesê ons moet pas op dat ons nie so besig raak met die dinge van die Here dat ons nie by die Here van die dinge uitkom. Amen. En dit kan ook gebeur. Openbaring 2 vers 4 sê, maar ek het teen jou dat jy jou eerste liefde verlaat. Ons eerste liefde is God. Moet nooit jou eerste liefde verlaat. Waak oor jou getuienis. 'n Godsvreesende man verstaan dat sy lewe ander beïnvloed. Sy vrou, kinders en familie, vriende en kollegas kyk na sy lewe as 'n voorbeeld. Daarom waak hy oor sy woorde, sy houding, sy gedrag, sodat sy lewe God kan verheerlik. Matteus 5 vers 14 sê nie verniet vir ons, julle is die lig van die wêreld, 'n stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word.
om jou verhouding met God te bewaar en te bewaak beteken, ek beskerm my tyd met God. Ek bewaak my hart teen sonde. Ek leef in voortdurende bekering. Ek hou my liefde vir God brandend en ek leef so dat my gesin Christus Jesus in my kan sien. Amen. Dis 'n man na God se hart. Man behoort nie te waak oor sy verhouding met God omdat hy bang is om God te verloor, maar eerder omdat hy God liefhet en weet dat alles wat hy in sy lewe het van God afhang. Selfs wanneer 'n man of sy verhouding met God begin sterker word, wil ek vir u sê vanmôre, word hy selfs 'n beter eggenoot vir jou. 'n beter vader, 'n beter leier en 'n beter voorbeeld. Voordat 'n man sy huis kan lei, moet hy eers leer om saam met God te kan wandel. Voordat hy oor sy gesin kan waak, moet hy eers oor sy eie hart kan waak. Dit is die beginpunt van 'n man se hart. Na aan God. Die tweede opdrag wat Paulus vir ons gee, en ek is amper klaar, is in ons teks van oordenking, staan in die geloof. 'n Man van God staan vas op die waarheid van God se woord, ongeag wat die wêreld sê. Hy verander nie sy oortuigings om mense tevrede te stel. Wanneer druk, versoekings of moeilike omstandighede begin kom, bly hy getrou aan God. 'n Man na God se hart vertrou God selfs in die moeilikste tye van sy lewe. Hy bly getrou aan die waarheid. Hy volhard in gebed en gee nooit moed op wanneer dinge begin swaar. In Korintiërs 15:58 sê, daarom my geliefde broeders, wees standvastig, onbeweeglik. Hoor wat sê die woord. Wees onbeweeglik. Met ander woorde, hier waar ek staan in Christus Jesus, sal niks en niemand my beweeg nie. Ek gee nie om hoeveel vriende ek verloor nie. Ek gee nie om of ek familie verloor nie. Ek staan vas in Christus Jesus. Amen. Altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat julle weet dat julle arbeid in die Here nie te vergeefs is. Om vas te staan in geloof beteken dat 'n man onwrikbaar aan God en sy woord vashou, ongeag die omstandighede, die druk, versoekings of uitdagings wat hy in die lewe ervaar. 'n Man na God se hart laat nie toe dat sy geloof bepaal word deur sy gevoelens, sukses of probleme, maar bou sy lewe op die vaste fundament van God en sy waarheid. Wanneer storms en teleurstellings, finansiële druk, siektes of verlies of vervolging kom, bly hy God vertrou dat God sy belofte sal nakom. Om vas te staan in die geloof beteken dat 'n man nie kom probeer aangaan met die waarheid van die woord om mense te behaag of by die wêreld in te pas, maar dat hy die moed het om reg te staan vir God, wat God sê, selfs wanneer dit ongewild is. Selfs al hou mense nie daarvan. Soos 'n diep gewortelde boom nie deur elke wind omgewaai kan word nie, so word 'n man wat sy wortels diep in God geplant het, word nie rondgeslinger deur elke nuwe idee of elke versoeking of elke moeilike omstandighede. Die Bybel sê in Efesiërs 6:13, neem daarom die volle wapenuitrusting van God op, sodat jy weerstand kan bied in die dag van onheil en nadat jy alles volbring het, staande kan bly. Om vas te staan vereis daaglikse gebed, gehoorsaamheid aan God se woord, vertroue in die Here se leiding en die bereidheid om te volhard wanneer die pad moeilik begin raak. Dan sê die Here vir ons, wees manlik. Die gedeelte beteken nie bloot om fisies sterk te wees nie. Dit verwys na geestelike volwassenheid, moed en verantwoordelikheid. 'n Godsvreesende man neem verantwoordelikheid vir sy optredes. Hy lei sy huisgesin met liefde en waarheid. Hy beskerm sy vrou en sy kinders. Hy staan op vir dit wat reg is en hy het die moed om God te gehoorsaam selfs wanneer dit ongewild is, tussen elke werkskollega wat jy het, of selfs jou vriende. Manlikheid word nie gemeet
aan hoe swaar jy in die gym kan optel. Of aan jou geld of jou status. Dit word gemeet in jou karakter en jou verhouding met God. En die vierde en laaste is, wees sterk. Hierdie sterkte kom nie uit menslike vermoëns nie, maar uit God. 'n Man na God se hart erken sy afhanklikheid van die Here. Hy vind sy krag in gebed en die woord en die Heilige Gees. In Efesiërs 6:10 sê vir ons eintlik, by broeders, word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. God se krag help 'n man om teen versoekings te kan staan. Moeilike tye te deurstaan, sy gesin te kan lei en getrou te kan bly tot en met die einde. Dit is die rol van 'n man na God se hart. Wanneer ons hierdie 4 opdragte saamvat, sien ons dat 'n man na God se hart, nommer 1, waak oor sy verhouding met God en sy gesin. Hy staan vas op die waarheid van God se woord. Hy tree manlik op deur verantwoordelik te wees, moed en geestelike volwassenheid te kan hê, en hy staan sterk in die Here en nie in homself. So 'n man is nie 'n volmaakte man, maar 'n man wat toegewyd is aan God. Hy lei deur 'n voorbeeld te wees, hy dien met nederigheid, hy beskerm wat God aan hom toevertrou het en leef met die doel om God deur alles te verheerlik. Die wêreld het nie meer manne nodig wat net fisies sterk is nie. Dit het manne nodig wat geestelik wakker is, vas staan in die geloof, verantwoordelikheid neem en hulle krag in God vind. Wanneer 'n man opreg voor God leef, word hy vir sy huis 'n blessing. Sy gemeente, vir hom, vir hulle word hy 'n blessing. Vir sy gemeenskap word hy 'n blessing. Nou wil ek vir u sê, laastens, God soek vandag nog manne, wat soos Dawid, 'n man na sy hart. Kom ons sluit. Vader, wat 'n voorreg om vanmôre hierdie woord te kan bedien. En soms het ons dit nodig om so 'n bietjie geruk te word terug na die realiteit toe, om net weer opnuut te besef wat 'n verskriklike groot verantwoordelikheid ons as manne dra in hierdie wêreld. Daarom sê hierdie hele boodskap vanmôre vir ons, man up. Want ek staan in diens. Ek is aangestel deur die allerhoogste, allerheiligste gesag wat daar ooit kan wees. Word ek as man aangestel oor my huis. Dit is my verantwoordelikheid om seker te maak my vrou en kinders dien die Here. Help ons, Here, as manne vanmôre om in hierdie verantwoordelikheid vir ons te kan instaan en te kan doen wat God van ons as manne verwag. Om die leier te wees wat God van my verwag om te wees. Om voor te loop as die voorbeeld. Omdat ons gesin en ons kinders kyk eerder na wat ons doen as wat na wat ons sê. En ons weet vanmôre, Here, dat wat ons doen en wat ons sê is nie altyd dieselfde ding. Dis waarmee ons die hulp nodig het vanmôre. Dit vat 'n man om vanmôre te erken, Here, ek het vanoggend agtergekom, ek is nie 'n man na God se hart nie. Dis 'n man wat vanmôre kan opkyk en sê, Here, ek besef vanmôre, ek het 'n tekort. Hoewel ek weet, ek is nie volmaak nie, weet ek vanmôre, dat ek kan streef daarna, om 'n goddelike man te word, waarna u kan afkyk en kan sê, hierdie is my geliefde seun, en wie ek welbehaag. Dankie vir manne, Here, wat steeds opstaan vir God. Dankie vir manne wat nie skaam is om te sê, jy praat nie so oor my God. Dankie vir manne wat opstaan en vas staan in God se woord. Manne wat waak, Here, oor hulle verhouding met God. Manne wat sterk is vir God
Dankie dat ek vanmôre kan sê, ek gee nie om hoeveel vriende ek verloor nie. Ek staan by God. Dankie vir manne wat steeds sê, ek in my huis, ons sal die Here dien. Ons weet vanmôre, Here, dis nie altyd maklik. As baie manne wat met die persepsie sit dat ek is 'n man, ek mag nie huil nie. Want dit bewys my swakheid. Nee. Dis hoe ons groot gemaak is. Dis nie wat God van ons verwag nie. Hoeveel manne soms as hulle by die huis kom in die middag van die werk af, dan sit hulle vir so 5 minute stil binne in die voertuig. Want hulle nie weet hoe lank hulle nog so kan aangaan. Ek bid vanmôre, Here, dat U weer ons manne sal oprig as geestelike leiers van hulle huise. As geestelike voorbeeld vir hulle huise. Selfs by die werk, Here, dat ons die voorbeeld sal wees van 'n man na God se hand. Dankie vir môre daarvoor. Dankie vir U woord. Dankie, Here, dat ons dit vanmôre kon bedien en kon hoor. Mag hierdie woord tot elkeen se hart spreek vanmôre. In Jesus naam. Dankie U daarvoor. Gees van God, wees die naprediker van hierdie woord en help ons om regtig waar te kan opstaan vir ons God en te kan doen wat die Here van ons verwag as man. Dat ons in die skoene sal bly waar God wil hê ons moet wees. Dis my gebed vir elke man wat vanmôre hier sit. Elke man wat na die uitsending sal kyk, dat ons sal weet wat God van ons as manne, vaders, priesters en leiers van ons huise verwag. Ek bid dit oor elkeen se lewe vanmôre in die wonderlike naam van Jesus Christus. En ek dank U daarvoor. Amen. Amen. En amen.